Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakwaland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Hy en sy vrou Tannie Tina het nie kinders gehad nie. Hulle was vreeslik lief vir mekaar gewees, maar hulle twee kon verskriklik gestry het. Nou kom hulle van Pofadder af om vir ons te kom kuier op die plaas. Nou, dis so tussen 2 en 3 ure se ryery en dan elke keer wat hulle nou op die plaas aankom, as hulle nou afklim uit die kar uit, dan het hulle nou so gestry dat hulle nou amper op egskeiding staan. En toe eenslag kom kuier hulle weer, toe sê ek en my pa en my ma, ons gaan hulle nou hierdie slag gestreep trek. Nou oom Henny is nou my pa se broer, so hy is vreeslik lief vir my pa en my pa is vreeslik lief vir hom. Maar hulle gaan nou vir oom Henny 'n streep trek. As hulle twee nou daar by die huis instap en hulle het nou weer so gestry, dan gaan my ma nou tee maak en dan gaan my pa nou vir hulle sê, Boeta Henny en Sussie Tina, julle twee stry ook net. Dit is seker maar beter dat julle nou skei. En so het hulle nou gemaak en hier kom hulle twee aan en daar is dit nou ook net so. Hulle is nou so kwaad vir mekaar. Tannie Tina vertel hoe kwaad sy nou vir Henny is en oom Henny is net so kwaad en toe my ma maak tee en toe sit hulle nou, toe hulle nou die eerste slukkie tee vat, sê my pa, Boeta Henny en Sussie Tina, julle twee bly aan die stryd, julle en julle stry nou al so erg, kyk hoe lyk dit nou vandag, julle twee moet nou maar skei. Ja, sê oom Henny, hy dink ook dit is die regte ding om, hy kan ook nie so aangaan nie, en Tannie Tina is ook nie daar by Janie, sy dink ook dit sal nou maar beter wees. Nou sê my pa, maar ek en Elna het gepraat dat Sussie Tina kan by ons kom bly, dan kan Boeta Henny mos nou maar op Pofadder bly. Maar oom Henny raak spierwit in sy gesig. Hy sê, nee, my magtig man, dit sal mos nou nooit werk nie. As iemand by julle moet bly, moet dit ek wees, en dan sit nie ek daar wees, ja, skei ek en Tina ookie.